ons eerste gas, fenomenaal, een familie van Jannie Moelman, as ek het reg het, so Robert Brooks. Baie welkom, Robert. Dankie. Hoor jy, Robert, jy is stichter, uitvoerende directeur van Miyagi. So voor ons het daar kom, net bykie achtergrond van jouself, ek het nou gesê, jy is familie daar, van, ek denk jy is nie, van Jannie Moelman. Ja, ek is sy mooi oom. die mooi oom. Maar jy self ook gesing, reg oor die wereld. So bykie achtergrond van jouself. Ja, ek is 1978 geland uit om Salzburg toe te gaan en ek het daar studeer in Oostenrijk. En ek het moes vir 3 weke gegaan het, maar ek het nooit weer teruggekom, eindelijk nie. Ek was 22 jaar in die land uit en het my loopbaan as sanger gevolg. En toe in 2000 het ek vir 'n rukkie hier naartoe gekom en ek was so begeesterd met al die moontlikhede en die nuwe land en ek het toe organisasie begin. Music is a great investment, Miyagi, wat interkulturele muziekfeest was eers en het toe uitgebrei na muziekonderrignetwerk in Suid-Afrika en die betrokke orkest waar ons gaan praat, het daaruit ontstaan. Mm. Maar nou, hierdie orkest ook, ek weet julle doen groot werk, maar die liefde is het wel van die familie vir die muziek, want het, as mens nou na Jannie ook kyk, en vooral met die klassieke deel, want dit is baie interessant, dit is baie min dat jy in die familie kry, dat die klassiek so sterk deurloop. Ja, nee, dit is gewis so. Dit kom alles van my mamie af. Ierse afkomst, Ivy Bird, Iers, en die ooms, wat altyd muziek gemaakt het, en ons het allemaal daarmee groot geword. Jannie se ma, wat my oudste sister is, Bets, sy ook, hulle kon allemaal sing, al my sissies, hulle het skoolgoed gewas en gesing, en my maat, instrumente gespeel, en so ons het werkelijk met muziek groot geword. So dis in die bloed, jy is 100% reg. Dis net Jannie wat nou en dan een belaglike popliekie ook nou hier moet sing in opera stem. Maar ons sal hom aanvat later daar oor. Ek weet, hy luister, ek moet een mesdeekje inkry. Dis die realiteit, dis die realiteit. Dis die realiteit. Robert, vertel ons van Miyagi, ek het nou net gekyk na die lismaker van ons gaan uitkom by in Anfini Symphony en wie allemaal daar betrokke is, maar ongelooflike verskil wat jy kon maak het, en om te kom stig soveel jare terug, en ek denk in een diverse land, en is het so'n bykie positieve nuus nodig, want allemaal is bykie kwaad vir die regering, en allemaal is bykie kwaad vir mekaar, maar weer eens, jy kom terug en jy doen iets wat geweldig hoop skep, so vertel ons net die doel vir jou gewees van Miyagi. Wat wil jy bereik en wat bereik jy nog steeds? Weet jy, so iets begin, dan is jy begeesterd en jy weet nie dat jy nie weet nie. Jy weet net, jy moet ietsie doen wat vir jou lekker is. En dit was aan die begin verskrikkelijk spannend om so iets te begin, maar 20 jaar later is ek 'n baie ouer man. Dit is natuurlijk glad nie maklik om so iets in jou lewe te hou nie. Maar so baie baat is daarby het uitgekom. Ek glo aan die kracht van muziek. Eerstens, as jy as klein kindje muziek leer, ontwikkel jou brein op 'n heel ander manier, en selfvertroue om instrumente te behartig en aan die ander kant uit te kom van 'n stukkie wat jy net oefen. Daar is so baie positiewe dinge, maar ook in 'n land soos Suid-Afrika, soos die muziekfeest, die eklektiese muziekfeest, wat jy westerse klassieke muziek met Afrika en inheemse muziek, wat eintlik Afrika klassiek is, en jazz, en daar jy al die dele van die Suid-Afrikaanse bevolking saam op 'n verhoog. So muziek is dialoog, muziek is een samenvoerende fenomeen. En ek denk in 20 jaar het ons baie van die dinge gedoen, maar jy beplan so iets nie, dit is nie een visie nie, jy laat jou lei van die realiteit op die oomblik en kyk wat met volgende kom. So as die orkest ontstaan het uit die uitgebreide muziekonderrig netwerk wat ons meer gekoppel was in Suid-Afrika. En nou die, waar ons ook om is met jou gesels, hier is a live stream, an Anfini Symphony, en dit is met die Miyagi Orchestra, en is ook, ek weet, ek gaan in Engels sê, in the legacy of Nelson Mandela, maar jy werk saam met National Geographic Documentary Films, en ook Nobel Peace Prize, dit is groot name. Hoe het jy hierdie ding met mekaar gesit, en wat kan mense verwag, en het gaan nou vandag of vanavond wees? Ja, kijk, dit is nie a live streaming nie. Oor, dit is a film. Ja, nee, dit is a film wat gemaakt was. Volgende, ons het in 2018, dit is weer een van die dinge wat jy beplan nie, wat so op jou afkom, was ons op ons 5de Europese toer, en ons het die groot concert in die concertgebouw in Amsterdam gedoen,
En toe na die tyd staan daar 'n persoon en sê, ons is in opdrag gegee om 'n film te maak oor Nelson Mandela as Peace Prize Laureate. En ons soek 'n storielyn en ons het julle nou gevolg en ons dink dat julle werklik waar hierdie prentjie van Nelson Mandela se ideologie en wens, a Rainbow Nation, vertolk. En toe het hulle Suid-Afrika toe gekom en hulle het geskaap en hulle het story gekry en hulle twee jong mense uit die orkest gekies om hierdie beeld te verteenwoordig en hulle het hulle lewens gevolg. So uiteenlopende lewens begin Tsepo Poe van Soweto, cellist, en dan Lisa Skaap van Pretoria, violiste, so het hulle lewens gevolg, en hierdie twee kom by mekaar in 'n Miyagi orkest en toe, 'n groot konsert wat hulle weet of ons Egmond wat hier speel, wat ook een baie groot betekenis het, en so dit is 'n kritiese, maar ook positiewe vertolking of audit van waar ons is in ons pad om 'n Verenigde Nasie te word. So dit is interessant dat julle gaan het, het met Nelson Mandela sy boodskap gedoen, sy verhaal en wat hy sê gaan gedurig deur die film. Ek besef nou, ek het nou gesê to stream, weet, The Unfinished Symphony, so dit is nou is 'n dokumentair wat jy nou gaan kan kyk, ja, waar kan, en dit gaan op, dit is op YouTube, waar kan mense dit sien? Ja, van vanavond 6:00 is dit op die National Geographic se YouTube kanaal, kan jy hom kyk, en hy sal beskikbaar wees vir allemaal, en hy sal later ook dan op National Geographic se kanaal wees, die televisie kanaal. Teendeel, hy sal van gister af, woensdag af in Amerika, op die kanaal, en vandag, net nog 6, is dit dan oor die wereld beskikbaar. Ek dink daagmiddag aan, jy kan dink, hierdie boodskap wat uitgedra, en as ongelooflike hordes van mense wat daarna sal kyk, en ek dink dit is in hierdie dae en ook die bewys dat mense weet waarvan jy wat aangaan in die land en wat almal probeer en teenstryde nie sulke goeie nuus in die buiteland in nie, is dit 'n bewys dat ons probeer en ons is bewus van dinge wat moet gebeur. Ja, Robert, baie inspirerend en ek's regtig, ek is daar vanaand om te kyk en ek dink dis wat ons ongelooflik geleer het hierdie tyd, maak saak wie vir wie kwaad is, en wat so conspiracy theories daar is nie. Hierdie ding, vir ons Suid-Afrika het geweldige wys, hoe verskil ryk en arm nog. Ons voel ons nou so'n bietjie in die bas, maar is nog steeds nie, dat een van ons nou vir 3 kilometer vir 10 ure in 'n ry staan, net vir 'n kospakkie nie. So om twee verskillende werelde by mekaar te bring met muziek, en te vertel mekaar se stories, laat ons Suid-Afrikaners mekaar kan omarm, maar eers van uit 'n afstand, nie nou dadelik omarm nie. Baie dankie vir wat julle doen, ek kan nie wag om dit te sien, ek sal later weer mense herinner om in te skakel vanaand. Dankie Robert. Is gaaf, dankie. As hy, goed vir Jannie. Sjoe, ek sien nou baie uit, en ek dink 'n groot projek.